Die grondpad. Die grondpad vir my en vir jou. Volg my, subscribe, like en share. Vandag is Saterdag en ek wil graag 'n gedagte met julle lees. Deel vandag. Vanoggend word ek wakker met: wat doen jy op 'n Saterdag? Waar staan jy elke Saterdagoggend? Wanneer jy graag wil inlê, koffie drink. Maar voor daai eerste koffie nog nie eers koud is nie, begin die gewoel en geskarrel. Die gras moet gesny word, sportvelde toe moet gegaan word, kinders moet na gekyk word. Dit is 'n eindelose plek wat ons in skarrel. Die nimmer eindigde to-do-lysies. Jou batterye is pap, maar jy hou aan hardloop. En terwyl jy hardloop, sidestep jy een belangrike vraag in jou lewe. Wanneer laas het jy jou geloof doelbewus geherlaai? Ons maak tyd vir alles wat dringend is in ons lewe. Maar waar staan jou verhouding met Abba Vader vandag? Ek praat nie van 'n gebedjie tussen die winkelsentrum se rakke nie. Ek praat van 'n diep persoonlike gesprek met die Almagtige Skepper. Skrif wat ek het vir jou vir die naweek. Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal jou rus gee. Vandag is die dag. Raak stil. Maak jou hart wyd oop. Wyd oop. En stort al jou bekommernisse voor hom uit, wat klaar jou naam ken. En ek wil jou los met die gebed vir vandag. Abba Vader, en bid saam met my. Abba Vader, die week wat agter my lê, was 'n storm. Daar was tye wat ek gestruikel het, tye wat ek alleen gevoel het, en tye waar ek nie geweet het of ek kom of gaan nie. Tog staan ek steeds hier, nie uit eie krag nie, maar slegs uit die onverdiende genade van die barmhartigheid. Here, vandag kies ek om die geraas van die wêreld uit te doof, rustig te raak voor U voete. Dankie dat U my deur hierdie struikelblokke gedra het. Aan U alleen kom al die eer toe. Help my om net tyd na U te soek. Maak tyd om vir U te maak. In die magtige naam van Yeshua, Seun van Yahweh. Amen.